Yeo Hana, Machi. Samro Hambo, Kaba, Babra, Nevatum, Unica, something. Because say, Muka, very good at Waraka. Bruce, between Bruce, Kenders. Ever vanochtend verdiep. Ik wil mezelf bereiden spelen om door God gebruikt te worden. Wat ik op 12 december 2004 in Marindal gedaan heb. Toen ik daar als een pastoor heb ik alweer mezelf bereid willen gesteld, maar ik wil vandaag vanochtend, zoals hij altijd doet, vir die Here dat die toestemming geen onvermijdelijke is. Om vir u 2-3 oomblikke voor te stel. Eerste oomblik is die oomblik wanneer u langs de graf staan. Tweede oomblik is die oomblik wanneer mensen voelen, het zij die vrouw is, kinders is, broers is, families is, broers is, zusters is, kinders is, wanneer hulle voelen, hulle wil u niet laat gaan, of hulle wil hom niet laat gaan. Bij die opstanding van ons Here Jesus Christus, in die 20ste hoofdstuk van Johannes Evangelie, vanaf die eerste versie, 11e versie, die 11e versie, maar Maria het buitenkant bij die graf gestaan. En terwijl sy ween bid sy na die graf toe. Maria, moeder van Jesus, het buitenkant. Sy kon nie, dit was nie haar graf nie. So sy kon eers nie binne in die graf wees nie. Sy het buitekant by die graf gestaan. Sy het net nie geween nie, sy was nie sterf nie, sy het net nie gestaan nie, maar sy het geween. En